In Markus 2 lees ons daardie aangrypende verhaal van 4 mense wat hulle verlamde vriend tot by Jesus probeer kry. Soveel so dat hulle iemand se huis se dak oopbreek en hom deur die dak laat sak tot voor Jesus. En dan lees ons hoe Jesus die jongman se sonde vergewe. Maar weet jy wat? Hy doen dit mos vir my en jou ook. Die volgende wat ons nie uit die oog moet verloor nie, is hier het ons gelees Jesus ken mense se harte en hulle diepste gedagtes. Die skrifgeleerdes was baie omgekrap, maar Jesus weet in sy gees wat hulle by hulle self redeneer. En dit het my net weer laat besef, ons kan niks vir hom geheim hou nie. En derdens het ons gehoor, na die vryspraak en wonderwerk was almal verbaas. En hulle het God geprys oor dit wat nou net hier voor hulle oë afgespeel het. Maar dit was nie so seer oor die genesing nie. Onthou die inwoners van Kapernaum het Jesus redelik onlangs belewe terwyl hy daar met sy bediening besig was. In die vorige hoofstuk 1 vers 32 en 33 het ons gelees, Jesus het daar baie siekes genees. Hulle verbasing het te doen gehad met sy aanspraak dat hy die seun van die mens, met ander woorde, die Messias is. En daarom, soos hy gesê het, volmag het om op aarde sondes te vergewe, daar in hoofstuk 2 vers 10. Iets wat die skrifkenners en die godsdienstleiers baie nadruklik geleer het, net binne God se mag was. Jesus sê vir die jongman, sy sondes is vergewe, en hy bevestig dit daar op die plek met 'n wonderwerk. En dan is almal verbaas. Is jy nog verbaas oor wat Jesus elke dag in jou lewe doen? Ons mag dit nooit as vanselfsprekend aanvaar of dit so gewoond raak dat ons vergeet om dankie te sê nie. Het jy geweet jy haal ongeveer 20.000 keer per dag asem? En het jy ook geweet dat ons oë ongeveer 1000 keer per uur knip? Met ander woorde, die ure wat jy wakker is, gebeur dit tussen 14 en 19.000 keer per dag. En nog 'n interessante feit is dat 'n volwasse mens omtrent 5 liter bloed in sy are en sy liggaam het. En jou hart klop so wat 100.000 keer per dag. Wat beteken dat die hoeveelheid bloed wat jou hart deurpomp, is eintlik 6 tot 7.000 liter per dag. Dawid raak skoon liries daar in Psalm 139 in vers 14 skryf hy, ek wil u loof, Here, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Is ons nog vervul met verwondering oor wat God vir ons doen? En doen ons nog wat Psalm 92 vers 2 vir ons sê? Daar staan, dit is goed om die Here te loof, om u naam te besing Allerhoogste, om elke môre van u liefde te getuig en elke aand van u trou. Ek glo jy doen dit. Kom ons leef 'n lewe van dankbaarheid en kom ons sê sommer nou vir die Here ook dankie. Here Jesus, baie dankie vir alles wat u vir ons doen, vir die vergifnis, vir u liefde en vir die lewe wat u vir ons gee, vir ons asem en vir elke geleentheid wat u elke dag vir ons gee. Ons wil ook saam met die psalmdigter sê, dit is goed om elke môre van u liefde te getuig en elke aand van u trou. Dankie dat u ons nooit alleen los nie. Ons prys u naam daarvoor. Amen.